Onthou die goedheid van die Here. Ek en Wilma is baie lief dat as ons oor see reis of in 'n ander deel van ons land reis en ons sien 'n kruisie, dan probeer ons dit koop sodat dit ons kan beide herinner aan die goedheid van God wat ons kans gee om die goed te kan sien, maar ook die goedheid van God in Jesus Christus wat sy lewe vir ons gegee het. En hierdie kruisie het ons gekoop op die asemrowende mooi eiland Santorini. Nou Santorini se wit huise kan mense al van baie ver af sien soos dit hang oor die rand van die sogenaamde caldera, die vulkaangebied. En tussen daardie huisies sien mens, lyk soos huisies op 'n afstand, maar huisies of wonings met 'n blou dak. Maar dis nie wonings nie. Die blou dakkies is die kerke. En ek het nou weer gaan naslaan. Offisieel is daar 1256 kerkies of kerke, want dit wissel in grootte, op Santorini. Baie van hulle is uiteraard vir religieuse gebruik, maar juis ook om tradisies te vier van doop en saam met mekaar wees as familie, seremonies wat hulle daar hou, tekens van geloof en dis meer. Daar is ook ander redes hoekom die kerkies gebou is, maar dit kan jy self gaan naslaan op die internet. Maar as 'n mens weet, hierdie blou dak geboue is soos hierdie kruisie herinnering aan die geloofsfaktor, aan die feit dat mens hoop aan God het. Dan gee Santorini vir mens ook 'n visuele teken as het ware om te sê, hier's mense wat hulle hoop en geloof bou op God. En hulle het simbole daarvoor om hulle te help onthou. Koning Dawid het ons destyds al herinner aan die goedheid van God. Hoor stel hy in Psalm 27 vers 13 en 14. As ek daarom nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Nou Santorini het voor ons daar gekom het, 2 maande ongeveer, het hulle vreeslike aardbewings en skuddings beleef. En hulle het nogtans hulle geloof behou en teruggekeer. En oral kan ek en Wilma sien, is hulle besig om reg te maak, is hulle besig om op te bou, nuut te maak, want hulle bly vertrou. En dit is ook ons boodskap vir mekaar vandag. Moenie opgee op die Here nie. Bly vertrou en bly onthou die goedheid van God, want God onthou jou. Leef geïnspireerd.